Vandag gaan ons leer hoe om te maal met 5. Ons gaan van 0 maal met 5 tot 20 maal met 5 uitwerk. As jy reeds in 5 kan tel, gaan hierdie makliker wees. Kom ons begin. 0 maal met 5 is gelyk aan 0. 1 maal met 5 is gelyk aan 5. 2 maal met 5 is gelyk aan 10. 3 maal met 5 is gelyk aan 15. 4 maal met 5 is gelyk aan 20. 5 maal met 5 is gelyk aan 25. 6 maal met 5 is gelyk aan 30. 7 maal met 5 is gelyk aan 35. 8 maal met 5 is gelyk aan 40. 9 maal met 5 is gelyk aan 45. 10 maal met 5 is gelyk aan 50. 11 maal met 5 is gelyk aan 55. 12 maal met 5 is gelyk aan 60. 13 maal met 5 is gelyk aan 65. 14 maal met 5 is gelyk aan 70. 15 maal met 5 is gelyk aan 75. 16 maal met 5 is gelyk aan 80. 17 maal met 5 is gelyk aan 85. 18 maal met 5 is gelyk aan 90. 19 maal met 5 is gelyk aan 95. 20 maal met 5 is gelyk aan 100. Dit is hoe ons maal met 5 van 0 maal met 5 tot by 20 maal met 5. Kyk of jy die antwoorde kan uitwerk wat ek uitgelaat het. Hoopelik sal hierdie wiskunde van seer na eer toevat.